Wel, goeiemôre. Ek groet al ons voornemende studente wat wil inskryf en registreer vir die beradingskursus. Eerstens baie baie welkom en baie baie dankie vir elkeen wat al reeds reageer het op die boodskap. Net so wat ek graag wil noem ter insae is dat hierdie hele kursus gaan lewensverandering wees. Ek wil u aanmoedig om reeds nou al daardie besluit te maak om die hele kursus te deurloop en u sertifikaat te kry, u bywoningssertifikaat van die universiteit af. Tweedens wil ek u vra, u weet dalk van iemand wat dit nodig het. Hierdie gaan ook oor inner healing. En dit gaan oor soveel aspekte waarmee ons nooit deel in die lewe nie, wat jy werklik waar gaan help om 'n ander perspektief te hê, maar deur dit gaan jy ook ander mense kan help. Daarom wil ek jou vra, hierdie video, wil jy nie dit graag versprei na enige een toe wat jy weet dit nodig het nie. Dit gaan gratis wees, daar is geen koste daaraan verbonde nie, heeltemal gratis. Dis 'n kans en 'n geleentheid wat u nooit weer sommer net in die lewe gaan kry nie. Dit gaan vir u nie net die wêreld beteken nie, maar dit gaan vir u 'n ander perspektief in die lewe ingee en dit gaan vir u werklik waar besonder wees. Ek kan vir u sê, Dr. Louis Rautenbach, wat hierdie hele kursus saamgestel het, 'n fenomenale skrywer van soveel boeke wat hy al uitgebring het en wat soveel kursusse al saamgestel het, is 'n uitstekende persoon wat hierdie hele aspek van berading in diepte ken. En die kursus is iets wat nog nooit voorheen gesien is of saamgestel is nie. Daarom wil ek jou aanmoedig en aanraai. Dit maak nie saak nie. Hulle hoef nie deel van die gemeente te wees nie. Daar is reeds mense in Kimberley wat bereid is, wat sê hulle wil deurry. Hulle wil hierdie kursus bywoon. En daarom vra ek dat u hierdie sal deel met enige een, al is dit in 'n ander dorp, wat u weet, wat nie daar ver is nie, wat wil inskakel. Laat hulle kom, laat hulle inskakel. In die dorp, maak nie saak wie nie. Almal kan betrokke raak. Ons kan net die eerste 50 vat. En na die eerste 50, dan kan ons eers weer 'n tweede groep vat. Want dit gaan daaroor, dit gaan oor nie net die plek nie, maar dit gaan daaroor dat ons nie te veel mense kan akkommodeer nie. En dit gaan oor daai interaksie en daai persoonlikheid om met elke persoon te kan deel en aandag te kan gee. Indien dit so sou kom dat daar meer is, daar's reeds ander mense wat my gekontak het, hulle is net nog nie op die groep nie, maar ek wil u aanraai, raak deel hiervan. U sal nooit in die lewe in spyt wees nie. Dit gaan vir u soveel beteken. Baie, baie dankie aan elkeen wat reeds ingeskakel het en aan elkeen wat reeds deel daarvan is en wat hierdie besluit in jou hart gemaak het. U sal nie teleurgesteld wees nie. Ek kan die versekering gee. Ek groet u. U sal binnekort van my hoor met datums, met tye en wees verseker, ons gaan almal akkommodeer, so dit gaan in die namiddag aangebied word, wanneer almal daar kan wees om u te akkommodeer met die regte tyd en die datum wat binnekort deurgegee sal word. Seën vir u en 'n mooi dag. Ek groet u, Professor Ellen. Totsiens.